Hi, ek is Pierre en welkom by Excel in Afrikaans. Vanaf die begin tot verby die einde, geniet dit. Hi en welkom by nog 'n aflewering van Excel Juweeltjies. Ek gaan vandag begin met 'n reeks oor formules en funksies. Die eerste paar video's kom uit die essentials uit, so diegene wat essentials doen, volg maar die essentials en as by formules en funksies kom, sal ek verwys na hierdie video's. Ek het navraag gekry of ek miskien vinniger met formules en funksies kan beginne. So, byt my net 'n bietjie vast, die eerste paar video's is maar beginner stadium, maar daarna gaan ons na meegevorderde formules en funksies toe. En as jy hierdie file wil hê om op mee te werk, sodat ek hier werk, stuur vir my e-mail na exceljuweeltjies@gmail.com en ek sal dit vir julle aanstuur. OK, daar gesê, laag en goed delete. Daar sê, nou, kom ons begin, daar's verskeie maniere hoe mens 'n formule kan invul. Ek kan die formules, in hierdie geval, kan ek nou sê, sales minus overheads geef my my profit. En ek kan dit met die hand gaan intik. Ek kyk nou net gou wat gebeur as ek nou intik 120 minus 100 en ek druk my enter sleutel of die tab key om uit daai sel uit te kom en ek druk enter en niks gebeur nie. Ek sal sien hierdie as alfanumeriese karakterwaardes. Met ander woorde, hulle sien dit as 120 minus 100. Hulle sien dit nie as syfers nie. Ek sal sien dit glad nie as syfers nie. Om 'n formule in te vul, moet jy die isgelykenssleutel druk. So, of met die isgelykenssleutel beginne. So ek druk die delete sleutel. Ek begin deur te sê is gelyk aan 120 minus 100 en ek druk my enter sleutel en daar sou dit ek 20. Dit is een metode. Die volgende metode is gelyk aan en ek sê B2 minus B3. Ek kyk die kleure wat hier op. B2 is blou. Daar kan julle sien, en B3 is rooi, daar kan julle sien, en ek gaan net vir julle verder wys, hoe verskillende kleure, vir die verskillende selle voorgestel word, en ek druk my enter sleutel, en laat ek 20. Ok, die volgende een is om, met die cursor kies na die selle te beweeg, is gelyk aan, en ek gaan my cursor key tot daar, en ek tik in minus, gaan my cursor key tot daar, en ek druk enter, by profit is 20. Nou die probleem met hierdie drie metodes is, as jy baie selle en kolomme het, rye en kolomme het, dan gaan jy probleme optel, want jy gaan baie lang vat om te beweeg so toe, jy gaan klik en jy gaan op verkeerde selle klik, alhoewel dit sê ek het die sel geklik, so ek sal dit so aansien, maar daar is makkeliker metodes. Nou, voor ek nou verder gaan, wil ek gaan vir julle iets wys. Ek het hier ingetik, is like, en kyk, ek tik in klein lettertjies B2 minus B3, dit is klein lettertjies, maar die oomblik as ek enter druk, en ek gaan staan op daardie sel, kyk in die formulebaar waar jylle altyd jylle oog moet ophou, dit is hoofletters, en die oomblik toe ek in die formulebaar inbeweeg het, kan jylle sien, het die formule in hierdie sel ook in hoofletters gegaan. So dit is, die formules is case insensitive. Jy hoef nie bekommerd daaroor te wees as jy met die klein lettertjies werk nie. Ek sal self vir jouself regmaak. En hier kan jy ook sien die kleurverskille. B2 is blou en B3 is rooi. OK, kom ons beweeg uit daardie sel uit. Nou wat nou gebeur het is, ek sal sien hierdie formule as nog in 'n groeifase. Toe ek nou klik in C4, wil hy nou iets met dit doen. So ek nou met die, om daar uit weg te kom, ek druk die escape sleutel en ek beweeg terug na die sel waar die formule staan. Jammer as jy nou 'n lang formule getik het en jy doen 'n so fout, dan kan jy probleme kry, maar ons gaan by dit uitkom hoe jy dit vinnig kan korrigeer. Reg. Nou die volgende metode is, ek delete daardie ene en ek sê, is gelyk aan, ek klik op B2 minus, en klik op B3 en ek druk die enter sleutel en daar het ek nou precies op daar die selle geklik. Ek hoef die pijlkies te gebruik het nie, ek hoef die selle met die hand ingevul het nie, en kan ook hier die waardes ingevul het nie. So, dit is klik in cells. So, jy klik op die selle, en die formule sal reg wees. Reg, dit is nou die een manier om het te doen. Kom ons gaan nou hier na H2 toe, total. Nou, ek wil die totale van hierdie kolom hê. Nou,
As mense op die eerste metode kyk, is dit so manual value entries. So ek nou moet intik is gelyk aan 120 plus 160 plus 210 ensovoorts ensovoorts, gaan dit 'n lang dag wees as ek 100 kolomme het. Ek kan die manual selfe adres ding doen, dan klik dit, klik dit, klik dit, klik dit en ek vul een in een vir een na die ander, gaan nog steeds 'n lang dag wees. Ek kan beweeg na die selle met die kursertjies, dit gaan nog steeds 'n lang dag wees. So daar is en klik en sels. Kom ek wys gaan vir julle. Ek het net gepraat van verskillende kleure. Is gelyk aan 120 plus 160 plus 210 plus 250 plus 325 plus 440. Kyk die verskillende kleure. Dit maak het makkeliker om net vinnig te sien waar kom hierdie bedrag vandaan. So dan ek my enter druk 5505. So dit is 'n formule en daar gee vir jou al die selle en hy wys vir jou alles te en as ek nou dubbelklik op hierdie jammer, as ek nou dubbelklik op hierdie skeidslyn, o God, sy doen dit nie. Kom ons highlight net gou goed daai formule. Nee, hy wil dit nie so doen nie. As ek nou gaan klik daarso, dan gaan julle sien hierdie hele formule. Ja, dit is baie keer met 'n mens maar kyk waar hy is. Ek het nou daar gestaan, toe wil hy nie vir my toelaat om op hierdie skeidslyn te gaan nie. Hy wil net iets te doen gehad het met die kolom. So 'n mens moet vooraf hierdie goedjies doen. Daar's ander metodes, daar's kort baie om dit te kan doen dat jy die kolom breed genoeg maak, maar ons kom later by dit. Dit is by die meer gevorderde formules en funksies. Reeks wat ek gaan doen. Ok, maar ons wil nie dit hê nie. Er is twee maniere om hierdie te delete. Ek kan in die formulebaar ingaan, ek kan daar gaan delete druk, of ek kan hierdie hele sel highlight en ek kan delete druk, en daar is alles daarmee heen. En ek klik uit die sel uit, en my formule is klaar, en ek kan my sel weer terugtrek na sy grootte toe. Total. Nou, ons praat van formules en funksies. Nou daar ek sal dit 'n magdom funksies. Ons gaan later 'n bietjie meer na hulle kyk wat alles beskikbaar is. So op hierdie stadium praat ons nou net van een formule. Ek wil graag die som totaal van daardie bedrag hê. So in Engels I'm looking for the sum total. Of is nou total sum, ek weet nie. Waar gaan jy soek in hierdie magdom van menu opsies? Daar's 'n baie makliker manier. Excel is baie slim. Ek tik in 'n is gelyk in teken en soos ek die volgende karakters begin tik, gaan hy vir my formules gee uit 'n wye reeks van formules. Soos ek sê S, dan begin hy alles wat met 'n S begin, gaan hy vir my gee. Magdom. En nou okay, S is dis te veel. Kom ons druk U, substitute subtotal sum. Aha, okay, daar's die sum. Nou hoe gebruik ek daardie sum? Ek dubbel klik op sum en hy sit die woord sum nou in en ek sit die eerste hakkie vir my in. Nou gee vir jou 'n opsie. Jy kan een nommer kies of jy kan addisionele nommers by kies. Dit is hoekom jy die square brackets het. Hy is nie so bold gedruk soos 'n number 1 nie. So jy kan meer as een syfer daarin sit en of sel adres daarin sit en jy gaan dit saam totaal keer vir al daardie sel adresse. Maar jy kan ook 'n reeks sel adresse insit soos wat ek nou gaan doen. Ek klik op 120 net om vir julle te wys. Sum van B2 equals B2. Daar's die formule som van B2 en is B2. Ek kan net sowel ingetik het is gelyk aan B2. So dis wat ons wil hê nie. So kom ons delete daar formule en ek tik in is gelyk aan en ek tik in sum en ek kan nou ek het gesê dubbel klik daarso of ek kan 'n oop hakkie insit. Ek het nou 'n oop hakkie ingetik, so en dan gaan ons. Nou vat ons reeks syfers. Ek linker klik met die muis op 120 of sel B2 en ek drag dit tot by sel G2 en ek los die muis. Nou sal julle sien is gelyk aan sum, dis klein lettertjies. Maak die saakie, hoofletters klein net, ek is maak die saakie, B2 tot G2, en ek kan nou afsluit met 'n toehakkie, en die entersleutel druk, of ek kan net die entersleutel druk, hy sal self die toehakkie bysit. So as ek nou gaan klik op H2 die formule, dan sal julle sien, daarbo is dit, is gelyk aan die som van B2, en die dubbel
punt beteken is een reeks, een range, from B2 to G2. En daar is mijn bedrag. Diezelfde met average. Hoe weet ik average bestaan? Als ons een beetje wiskunde het, dan weet ik is een sum, en is een average, een gemiddelde. So ek begin tikken, is gelijk aan A4, en daar kom average op. Ek kan nou verder getik het, maar gaan allemaal van de basis kry. So, ek klik op average, eindelijk, ek kan nog een dubbel klik op average, en ek kies weer hierdie reeks. En ek druk my interstetel, en daar is my gemiddelde. So, dit is in een netedop die begin van formules en funksies. Ek het julle een funksie gewys, ek julle gewys om formules in te vul. Die ene rede hoekom 'n mens seladresse gebruik. Ek het vergeet het om te sê in die begin. As jy 'n magtom klomp selle het en formules het en so en jy het hulle nou almal met my hand ingetik, dan gaan dit wees soos dit. Is gelyk aan 120 minus 100. Ok, dit is 20, dit werk. 120 minus 100 is gelijk aan 20. Maar wat nou van, hulle sê nie, met die cijfers verkeerd, ons moet dit nou 130 maak. En ek druk die entersleutel, o, gats, dit by 20, dit nie 30 geword nie. En dit is hoekom ons van selreekse gebruik maak. Daar kan julle sien, daar het te verander, want ek het gesê van B2 na G2, so hy het met 10 opgestuig, dit was 1505 en is nou 1515 en die gemiddel het ook verander, want ek het van seladresse gebruik gemaak. So die oomblik as ek hier sê, is gelijk aan daardie minus daardie is gelijk aan 30. So, en as ek nou sê, maar kom ons bring het terug na 120 toe, dan verander hy. So met andere woorde, hierdie is verwysings, hierdie formule verwys na sel B2 en sel B3. So dit is hoekom ons nie sê hardcoded waardes in 'n Excel spreadsheet sit nie, want as daar 'n verandering kom, dan moet dit outomaties verander. Nou ja, dis in 'n netedop. Volgende keer gaan ek 'n bietjie praat oor hoe formules te copy, jaar tot datum en presentasie increases en absolute adresse en die som en weer die som en die gemiddelde en dan 'n paar ekstra ander funksies. Nou ja, as julle vrae het, stuur vir my e-mail na excelyouweeltjies@gmail.com. Ek sal kyk of ek vir julle kan antwoord, het sy telefonies of met 'n voorbeeld of e-mail, en as dit 'n interessante vraag is, dan skep ek sommer 'n video vir ons allemaal om in te deel. Nou ja, tot volgende keer dan. Bye!